gebed, o God, en verberg U nie van my smeking nie. Let op my en hoor my, ek treur in my klagte en maak 'n geraas. Vanweë die stem van die vyand, vanweë die verdrukking van die goddelose. Want hulle werp ongeregtigheid op my en intoon haat hulle my. My hart is baie pynlik in my, en die verskrikkings van die dood is op my geval. Vreesagtigheid en bewing is op my gekom, en verskrikking het my oorweldig. En ek het gesê, ag dat ek vlerke soos 'n duif gehad het, want dan sou ek wegvlieg en in rus wees. Kyk, dan sou ek ver wegvlug en in die wildernis bly, Sela. Ek sou haastig my ontvlugting maak van die winderige storm en tempest. Vernietig, o Here, en verteel hulle tonge, want ek het geweld en stryd in die stad gesien. Dag en nag gaan hulle daaroor op die mure daarvan, moeite en smart is in die midde daarvan. Goddeloosheid is in die midde daarvan, bedrog en bedriegery wyk nie van haar strate af nie. Want dit was nie 'n vyand wat my verwyd het nie, dan sou ek dit kon verdra. En dit was nie hy wat my gehaat het, wat homself teen my verhef het nie, dan sou ek myself van hom verberg het. Maar dit was jy, 'n man my gelyke, my leidsman en my bekende. Ons het soet raad saam geneem, na die huis van God in geselskap gewandel. Laat die dood hulle aangryp en laat hulle lewendig afdaal in die doderyk. Want goddeloosheid is in hulle wonings en onder hulle. Wat my betref, ek sal God aanroep en die Heer sal my red. Aand en môre en middag sal ek bid en roep hard en hy sal my stem hoor. Hy het my siel in vrede verlos van die geveg wat teen my was, want daar was baie by my. God sal hoor en hulle verdruk, selfs hy wat van ouds af bly, Sela, omdat hulle geen veranderinge het nie, daarom vrees hulle God nie. Hy het sy hande uitgestrek teen sulkes as wat in vrede met hom was. Hy het sy verbond verbreek. Die woorde van sy mond was gladder as botter, maar oorlog was in sy hart. Sy woorde was sagter as olie, tog was hulle getrokke swaarde. Werp jou las op die Here en hy sal jou onderhou. Hy sal nooit toelaat dat die regverdige beweeg word nie. Maar U, o God, sal hulle afbring in die put van vernietiging. Vernietiging. Bloeddorstige en betrieglike manne sal nie die helfte van hulle daar lewe nie. Maar ek sal op U vertrou.